Stel jou 'n enkele punt voor waar alle media-interaksie saamvloei, wat verseker vaartbelynde kommunikasie. Hierdie sentrale spulpunt dien as die senuweesentrum en koördineer boodskappe en opdaterings doeltreffend. Dit is die ruggraat van gestruktureerde en beheerde media-betrokkenheid. Duidelike riglyne is noodsaaklik vir effektiewe media-betrokkenheid. Definieer watter inligting gedeel kan word en beperk word toegang tot sensitiewe gebiede. Slegs gemagtigde woordvoerders moet navrae hanteer om beheer te handhaaf en belangrike data te beskerm. Deur die instelling van hierdie grondreëls, organisasies verseker dat media-interaksies konsekwent en veilig is. Hierdie benadering verminder die risiko van waninligting en spekulasie, die organisasie se reputasie te beskerm. Gereelde opdaterings met geverifieerde feite is noodsaaklik om voorkom waninligting. Adres valse berigte onmiddellik aan handhaaf geloofwaardigheid. Vermy om geen kommentaar te sê, aangesien dit kan lei tot agterdog en spekulasie.